Kom ons neem ons Bybels en dan blaai ons saam met die woord van die Here na Numeri hoofstuk 14 vers 24. Maar my knegt Kaleb, is God wat aan die woord is. Hy sê omdat 'n ander gees in hom was en hy volhard het om my te volg, hom sal ek bring in die land waarin hy gekom het en sy geslag sal dit in besit neem. Ek gaan hom weer vir julle lees. Lees saam met my daar op die bord. Maar my knegt Kaleb, omdat 'n ander gees in hom was, en hy volhard het om my te volg, hom sal ek bring in die land waarin hy gekom het, en sy geslag sal dit in besit neem. Nou, natuurlik is ons besig tans met 'n reeks, boodskapreeks, met die titel of die tematitel is Leef. Leef. Nou, ek wens ek kon het lekker groot skryf met die uitroepteken vir wat het verteenwoordig. Want die Bybel sê vir ons, Jesus Christus het gekom, sodat ek en jy lewe en lewe in oorvloed kan hê. En ek herinner jou 'n bietjie weer aan wat hierdie woord beteken, hè. Die woord lewe, sou hy in die grondtaal beteken, the state of one who is possessed of vitality. Of the absolute fullness of life, life real and genuine. Life active and vigorous, devoted to God, blessed in the portion, even in this world of those who put their trust in Christ. Met ander woorde, dis 'n lewe wat vloei vanuit 'n persoonlike, intieme verhouding met God. En dan sê hy vir ons, nie net het hy gekom sodat ons lewe kan hê nie, maar hy wil hê dat ons hierdie lewe in sy volle uitdrukking en oorvloed moet hê. Over and above, exceedingly abundant, supremely more remarkable and more excellable. En op die rug van daardie skrifgedeelte, maar dit is konteks, ja, omdat dit ons erfdeel is, ons erfenis as kinders van die Here is, daarom kan ons elke dag met 'n verwagting leef. Kan ek 'n amen kry? Yes, ons kan met 'n verwagting leef. En so het ons dan ook die reeks begin met die titel, boodskaptitel, Leef met verwagting, want in Christus Jesus lê die beste lewe vir jou en my voor. Maak die saak hoe sleg die pad lyk wat agter jou lê, of die krisis wat jy vanmôre beleef nie, of jy sê dalk, nee wat, wel Michael, ek is nou al hoog in die jare, daar kan nie beter dinge voor lê nie. Ek sien vanmôre vir jou te sê, op grond van God se woord, in Christus lê die beste lewe vir ons altyd nog voor. En daarom kan ons hierdie lewe en moet ons die lewe omhels. Verlede week se boodskap, of 3 weke terug, ek was 2 weke weg gewees, vereis dat ons moet leef om hierdie lewe te omhels, moet ons leef in die nou. Ja, gister is verby. Niks wat ons daarin kan doen nie. Water onder hierdie brug. Gister is verby. Môre is nie in ons hande nie. Ons is nie eers seker of ons in die volgende 10 minute hier gaan wees nie. Ek onthou nie lang terug nie, 'n paar jaar terug, terwyl ek besig was om te preek, oom Basie, hy's nou die vanmôre hier nie, het hy daar in die bank gesit. En hy het soos 'n, wat sal hulle sê, sy Afrikaanse spreekwoord, 'n sak aartappels, wat van 'n trok afval, het hy net in die bank, net daar, neergeslaan. En ons het gedink, hy is dood. En genadiglik het die Here anderster besluit, en vandag is oom Basie nog steeds saam met ons. Binnen die volgende 10 minute kan alles verander, en daarom moet ons leef in die nou. Amen, ja, ons het net hierdie moment, hierdie sekondes, hierdie minute, waarbinne ons leef, is al wat God aan ons gegee het. En ons het gesien dat God is een God van die nou, en hy wil hê dat ons in die nou moet leef. Ons moet nou teenwoordig wees, ons moet nou lief wees, ons moet nou vergewe, lewe in die nou. En baie van ons lewe word verkwis, omdat ons so bekommerd is en worry oor wat môre gaan gebeur. Die Here sê, moet nie bekommerd wees nie, ek is in môre, ek is in beheer. En dis langs hierdie weg dan, wat ons dan moet besef, dat om so te leef, so 'n lewensbenadering, van om met 'n verwagting te leef en om in die nou te leef, beteken dat ek anders moet leef. Dis 'n ander manier van leef, dis nie hoe die wêreld leef nie. Inteendeel, Jesus in die bergpredikasie skilder dit aan ons en hy sê, moenie wees soos die heidene, wat hulle self bekommer oor môre kos en klere en waar sal die en waar sal daai vandaan kom nie. Sorg julle hemelse Vader nie vir die mossies, en julle ken dit baie goed, maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid en al hierdie dinge sal vir ons bygevoeg word. Ja, om 'n koninkrykslewe te leef, om te lewe deur die gees, die lewe wat Christus vir ons kom gee, beteken dat ek anders moet leef. En
Dis nie iets wat net een oggend skielik met jou gebeur nie. Jy het 'n preek geluister en môreoggend staan jy op en skielik leef jy anderster nie, nê? Dag toe jy jou hart en lewe vir die Here gegee het, het baie dinge verander hier binne. Die gees het, maar ongelukkig met die verstand nog moet nog opvang met wat hier binnekant gebeur het. En daarom verg dit van ons elke dag dat ons met 'n veranderde fokus moet leef, nê? Dit verg en vra daaglikse momentele oomblik vir oomblik kwaliteitsbesluite. Dit vra dat ek my lewe op 'n bepaalde manier intentioneel moet inrig. Ja, dat ek anders moet dink. Dat ek anders sal kyk na die wêreld, dat ek anders sal kyk na mense. Dat ek anders sal praat, anders sal doen. Petrus, hy gebruik spesifiek hierdie woord in verband hiermee in 1 Petrus 1 vers 14 is op die bord en hy sê: Daarom soos gehoorsame kinders, moet julle nie julle lewens inrig volgens die begeerlikhede wat julle vroeër gehad het toe julle nog onkundig was nie. Die Engelse vertaling, die woordvertaling daar praat van fashioning oneself or the patterns of your life according to something of a higher entity. Met ander woorde, we have to fashion our lives, our way of thinking, our way of speaking according to the principles of the kingdom, according to the life and the patterns of Jesus. En reg deur die Nuwe Testament kry ons bevestiging hiervoor in die woord. Dink aan wat Paulus in Romeine 12 vers 2 sê. Hy sê, julle moenie soos al die ander mense wees wat net aan hulle self dink nie. Ja, dis die wêreld waarin ons leef, nê? Nee, almal dink net aan hulle self. Hy sê, maar nee, julle moet anders wees. God het julle gemaak om soos nuwe mense te wees, wat kan doen wat hy wil hê. Hy sal julle wys wat reg is om te doen, wat vir hom aanvaarbaar is en wat die beste ding is wat julle kan doen. Ja, en ook Efesiërs hoofstuk 4 vers 22 tot 24, hoor wat sê Paulus verder. Hy sê julle moet ophou om te lewe soos julle gelewe het. Dit is mos nie julle ou manier van doen wat julle gered het nie. Daardie manier van doen het julle van binne af stikkend gemaak. Julle moet toelaat dat God julle van binne af nuut maak. Hy wil julle heeltemal verander. Julle moet heeltemal nuwe mense word wat nou reg lewe soos wat God wil hê. Ja, ons word geroep deur die Here in hierdie gebroke wêreld om anders te leef met 'n ander gees. Met 'n ander gees is wat Kaleb geleef het waarvan ek nou vir jou 'n bietjie meer gaan vertel. En jy sal of jouself wonder hoekom gebruik ek Kaleb as 'n voorbeeld? Wel, as jy die Bybel gaan lees, dan sien ons dat daar net een mens is in die geskiedenis van die Bybel by wie God by name hierdie toegeëien het. Hoor wat sê Numeri 14 vers 24. Hy sê, maar my knegt Kaleb, omdat 'n ander gees in hom was, en hy volhard het om my te volg, hom sal ek bring in die land waarin hy gekom het, en sy nageslag sal dit in besit neem. Natuurlijk weet ons dat die land Kanaan, waarvan hier gepraat word, weet ons was 'n fysische geografiese area gewees, 'n gebied, maar natuurlijk praat het geestelik as 'n metafoor wat vir ons iets beskryf van die geestelike Kanaan, die oorvloedige lewe wat deur Christus Jesus tot ons lewe toe sou kom. En natuurlik ook, weet ons, is dit 'n verwysing ook na die hemelse Kanaan, natuurlik die woonplek van God eendag waar ons sal wees vir die wat in Christus glo. Maar die land Kanaan was die land van belofte waar lewe en oorvloed vir die volk gewag het. Maar die woord sê baie duidelik en God sê dit. Hy sê Kaleb kon slegs daardie land in besit neem, omdat hy 'n ander gees gehad het, en omdat hy volhard het om die Here te volg. Baie duidelik. Hy het die land, die belofte van die land, ontvang. Weliswaar, as hy gekies het om anders te leef, kon hy die belofte verbeer het, maar hy het nie. Hy het 'n ander gees gehad, hy het 'n keuse gemaak om 'n ander gees te leef, en het sal nou duidelik word, en hy het volhard om die Here te dien. En ek sê vanmôre om vir jou te kom sê, broers en susters, alhoewel hierdie gedeelte histories gesitueerd is of geplaas is, is dit net so relevant vir ons lewens vandag. Want net so is dit vir ons as kinders van die Here, om die volheidslewe wat Jesus vir ons wil gee, om dit in besit te neem, vra dat ons net so Kaleb ook met 'n ander gees sal leef, en dat ons die Here ook vandag met ons hele lewe sal volg. Ek hou van hoe die New International Version dit sê, hy sê, because my servant Caleb has a different spirit and follows me
wholeheartedly. The New Living Translation says, but my servant Caleb has a different attitude than the others have. He has remained loyal to me, the New King James says, and he has followed me fully. Hom sal ek bring in die land waarin hy gekom het, en sy geslag sal het in besit neem. Nou, kom ons gesels 'n bietjie en ek wil 'n paar dinge vir jou uitlig uit die skrif uit, en ons wil hê die skrif moet skrif verklaar. Ons wil hê die skrif moet self spreek vir homself. Wat was anders omtrent Caleb se gees? Kom ons kyk 'n bietjie daarna vanmôre. 'n Paar dinge, ek het heelwat punte, maar ek gaan nie elkeen by die voorgesprek bespreek nie. Wel, as ons dink aan wat gebeur het, Caleb natuurlik, ons ken die verhaal, die volk van Israel was op die punt om die beloofde land in te neem. Hulle was so pas verlos uit Egipte land uit. Here kies 12 manne, verspieders, rekkies, 12 hoofde uit die stam van Israel vir 40 dae die nuwe land, die grondgebied, die beloofde land te gaan verspied. En hulle kom terug met trosse druiwe en allerhande vrugte, melk en honing, 'n land wat oorloop van melk en honing. Dit was die verslag gewees. Maar ons weet dat 10 van die 12 verspieders het teruggekom met 'n negatiewe verslag. Hulle het teruggekom en gesê, nee wat, die reuse is te groot, die Enakiete, en die Filistyne en al die verskillende volkegroepe wat daar binne was, ons sal nooit die land in besit kan neem nie. Maar 2 manne het teruggekom en gesê, kerels, ek weet nie, ons het na dieselfde ouens gekyk, ons het na dieselfde omstandighede gekyk, maar hulle kom terug en hulle sê vir Moses, hy sê vir Moses, hulle sê, Moses, ek sê nou vir jou vandag, ons sal hierdie land in besit kan neem. Die reuse is groot, maar as God met ons is en God is met ons, sal ons hierdie land in besit kan neem. En dis die eerste ding wat ons sien, wat in Caleb se lewe, wat hom anderster gemaak het, wat hom 'n ander gees gegee het. Hy het 'n onwrikbare vertroue in God gehad. Hy het 'n onwrikbare vertroue in die beloftes en in die vermoë van die Here gehad. En hy het vertrou en geglo dat God in beheer is, ten spyte van dit wat hy sien. Nou, jy kan ook vanmôre luister daarna en sê, jog Michael, ek voel ontmoedig, want ek is definitief nie waar Caleb was nie, ek het nog nie ontwrikbare geloof nie. Maar, so was het met al die geloofshelde in die Bybel gewees. Nie, soos dink aan Abraham. Die verhaal wat ons vind daar in Genesis, ek dink 12 tot 22. Abraham was ook, hy word die vader van geloof genoem. Maar sy geloof was nie van die begin af in die volwasse vorm, waarvan ons lees in Genesis 22, wanneer God hom opdrag gee om sy eerst sy seun Isak te gaan offer nie. In die begin toe die Here hom geroep het en aan hom die belofte gegee het van 'n nageslag en van grondgebied, het Abraham verskeie kere teruggegaan na die Here toe. Hy het geglo in die belofte, hy het geglo in die uitspraak van God, maar hy het teruggegaan en hy het Here gevra, Here, bevestig vir my, en dan het die Here. Hy het vir hom 'n verbond laat sluit. Hy het hom herinner daaran, dat selfs, alhoewel hy hoog in die jare was, dink hy was 75 op daardie stadium, dat, moet nie worry nie, ek sal vir jou 'n nageslag gee, en die nageslag sal uit jou lendene uitkom, nee. So, is eintlik 'n stuk bemoediging vir ons, wanneer ons kyk na die patriarge, en vooral die vader van geloof, is dat dit nie die volwasse geloof van Abraham was, waardeur God hom regverdig gereken het nie, maar dit was die aanvanklike geloof, wat hy geplaas het in die belofte wat God aan hom gegee het. En het was eers in die einde van sy lewenspad, nadat hy vir baie jare gewandel het met God, en gestruikel en geval het, en soms in 'n mate van twyfel verval het, wat sy geloof gegroei het, en hy uiteindelik 'n volwasse geloof gehad het, wat God vertrou het, met 'n onverskrokkenheid, toe die Here vir hom sê, vat vir Isak, vat hom op na die berg toe, gaan offer hom, het hy nie eers geteestribbel nie, hy het hom net gevat, want hy het so onwrikbare vertroue in God gehad, omdat hy gewandel het met God, gegroei het in sy geloof, verdiep het in sy geloof, dat hy geweet het, wel, as die Here vir my sê, ek moet hierdie ondenkbare ding doen, hy is God, hy is soewerein, ek vertrou hom, hy is in beheer, hy sal alles ten goede laat meewerk, is 'n groeiende geloof, en so ook in ons lewens. Maar dit was anders omtrent Caleb gewees. Caleb het hierdie volwasse geloof gehad, en ons sal nou 'n bietjie sien waaroor dit gaan, en ek hou die tyd natuurlik dop vanmôre. Die tweede plek is, hy het, wat hom onderskei het, was sy gehoorsaamheid aan God gewees. Caleb, sê die Bybel in Numeri 14:24, het die Here volkome gevolg. Met ander woorde, hy was gehoorsaam aan die Here in alles wat hy sê. Hy het geluister na daardie fyn influistering van die Heilige Gees,
wat sporadies oor mense gekom het, natuurlijk in die Ou Testament nog nie ingewoon het nie, maar daar dieselfde gees, die roog van God, het nog met mense gepraat, en het was op grond van daar die sensitiviteit, om te luister, dat wanneer die Here opdrag gee om te volg, sonder huivering of sonder kompromie, dit was daar die toewijding, selfs die dinge moeilik raak, en het riskant vir hom blyk te wees, wat die aandag van God getrek het na Kaleb se lewe toe. Hy het 'n ander gees gehad. Ja, maklik is het om gehoorsaam te wees aan die Here as dit goed gaan. En dit maklik in voorhand liggende keuses is, maar wanneer dit moeilik is of ek iets gaan verloor, as ek dan nog gehoorsaam aan die Here, dan is dit bietjie moeiliker. Maar hy het 'n ander gees gehad. Kaleb het moed gehad, dapperheid gehad. En daar een ding is wat ons nodig het in die dag waarin ons leef, is dit moed en dapperheid. Ja, die ander verkenners was bang vir die inwoners van Kanaan gewees, maar hy het 'n ander gees gehad, hy het gesê, luister die kerels, wees nie bang vir hulle nie, want die Here is met ons, as God vir ons is, kom aan, wie kan teen ons wees? Met my God, storm ek 'n bende. Jy sien, want hy het nie gefokus op mense nie, hy het nie op sy menslike vermoë gefokus nie, sy fokus was op God, en dit het hom moed en dit het hom dapperheid gegee. In die vierde plek, hy het 'n positiewe gesindheid, en 'n ingesteldheid van hoop gehad, in plaas van om te luister na al die negatiewe klagtes, het Kaleb en Josua 'n positiewe gesindheid gehad oor wat God vir hulle sou doen. En dit was meer as om net positief te wees, dit was geanker in 'n vertroue in God. Dit was 'n positiwiteit wat gespruit het van al lyk dinge rof om ons, en al lyk die richting waarin die wereld beweeg in die laaste dae of daar vir ons geen hoop is nie. Mense praat ek wel so en ek het myself ook al so gekry, ek verhef myself nie hier. Ja, die land dit en die land dat en het is ons nou, lekker as een nou eers begin, jy weet dan latch die geeste aan mekaar aan en dan voor jy oor uitvee, jy weet, dan kan hulle nou maar, eindelijk nou maar afbel, laat hulle ons nou maar kom haal. Laat ons nou maar langbome se kant toe gaan, nie, want daar is nou geen hoop meer nie, nie. En so is ons. Maar die gees wat God aan ons gegee het, is 'n gees van hoop. Want as die dood Christus nie kon vashou nie, as dieselfde gees wat Christus uit die dood het opgewek het in ons woon, dan is daar mos hoop vanmôre vir ons. Dan dis vanmôre gebid, dis gesê ons dien die God van die onmoontlike. En daarom kan ons met hoop leef, maak nie saak nie, soos ou een van ons, ek dink is Freddy wat altyd sê, hy sê, al steek daar net 'n stikkie van die vinger of die voet by die leeuse bek uit. Dis ons 'n skrifgedeelte wat dit sê, dan is daar nog steeds hoop, want by God is alle dinge moontlik. En dis waar, dis wat ons anders maak in hierdie wêreld, ons praat anders, ons praat nie negatief nie, hoekom? Want ons is nie uitgelewer aan mense nie. Ons is deel van 'n koninkryk wat God aan ons gegee het, 'n koninkryk van krag, van hoop, van oorwinning, en daarom kan ons ook positief praat in die wêreld waar ons leef. Hierdie man het volharding gehad, dis 'n gees van volharding, wat hom anders gemaak het, het 'n ander gees gehad, hy het nie net opgegee nie. As dinge bietjie moeilik raak, en omstandighede raak bietjie moeilik, dan gee mense dikwels so gou op. Gees van volharding is een van die vername eienskappe van 'n Christense lewe. Later in 2 Johannes, wanneer beskryf Johannes een gedeelte en hy praat van, hy sê dat die teken, die kenteken van of iemand werklik waar kind van God is as hy eind uit volhard. Hy het nie opgegee halfpad langs die pad nie, en dis die gees wat Kaleb gehad het, wat ook in ons is. Sy geloof het nie verswak oor tyd nie. Hy het aangehou glo, ongeag hoe lank dit geneem het. En ek wil vanmôre vir jou sê, broers en susters, moeilike tye kom oor almal van ons se lewens. En solank as wat ons op hierdie aarde is, is ons nie gevrywaar daarvan nie. As jy 'n goeie tyd vandag beleef, is ek baie bly vir jou. Wonderlik. Ons celebrate dit saam met jou, maar weet dat goeie tye kom en goeie tye gaan. En daar kom drukgang tye in ons lewens, maar in al daardie dinge wil Here ons moet volhard, want hy wat in ons is groter as hy wat in die wêreld is. Sê Paulus sê vir ons in Filippense, ek is tot alles in staat, deur Christus, wat my die krag gee nie. En hy wil hê dat ons met 'n gees van volharding moet leef. Hy was afhanklik van God se krag, nie menslike kennis of mag nie. Dit het ek reeds genoem in die 7de plek. Hy was getrou
aan God onder toetsing en moeilike omstandighede. En luister hier vanmôre, soms laat die Here dinge toe in ons lewens, want hy toets ons nie omdat hy nie weet wat in ons is nie, maar hy toets ons sodat ons kan ontdek wat die swakhede in ons eie karakter en mondering is. Hy ken ons binne en buite. Maar hy laat toe, sodat ons onsself kan ontdek, sodat ons kan weet op watter deel van ons lewens met die pottebakker nog steeds aan die pot werk en aan die klei vorm, sodat iets van die heerlikheid van God in my lewe, 'n groeiende heerlikheid, 'n groeiende dieper geloof na vore kan tree, 'n geloof wat gelouter is deur die vuur van die lewe. Ek glo dat wanneer die Bybel praat van hy sal ons doop met die Heilige Gees en met vuur, praat hy van die vuur, praat hy van die loutering. Nie net om te glo in Jesus Christus, maar ook te lei ter wille van ons geloof en ter wille van die evangelie. Sonder loutering kan die onreinhede en die vuil goed nie uit ons lewens uitkom nie. En daarom is daar 'n proses van loutering in ons lewens. En daarom kan jy nie opgee wanneer jy in die stryd kom nie. Wanneer jy in moeilike omstandighede kom nie, want as jy jouself onttrek, raai wat? Jy gaan die toets weer skryf. Jy gaan die toets net weer moet skryf. Here wil hy, jy moet jou hak in die grond kap en jy moet opkyk na hom en sê, Here, ek weet waar my krag en my hulp vandaan kom. Jesaja 40 sê, daarom die wat op die Here wag kry nie wat krag. En uiteindelik sal ons opvaar met vlieg ons soos die arende, punt nummer 7. Hy het 'n onwrikbare vertroue gehad in God se tydsberekening. Kaleb het gewag totdat God se belofte vervul was. En jy weet wat so onregverdig is eintlik, wel menslik onregverdig, is dat daardie 10 ouens wat ongelowig was het teruggekom, wat nie die gees gehad het wat Kaleb het nie. Weens hulle ongeloof, moes hulle allemaal in die woestyn vir 40 jaar rondtrek. Terwyl Kaleb, aan die einde van die lewenspad, as ons terugkyk wat later in Josua vertel word, waar hy self teenoor Moses getuig en sê, my broers het gevrees en hulle het nie volhard om die Here te dien, maar ek het. Dit was eers 45 jaar later gewees, toe hulle die beloofde land in is, en Josua die opvolger van Moses begin het om die loon en die beloftes uit te deel, wat Kaleb Hebron as grondgebied gekry het, 45 jaar later, en dis 'n waarskuwing vir ons vanmôre, om te besef vanmôre dat jou keuses in jou lewe vind nie in isolasie plaas nie. Dat wanneer jy in ongehoorsaamheid en rebellie en opstand en ongeloof leef, het dit altyd 'n effek en uitwerking ook op die mense se lewens om ons. Kaleb het die Here gevolg, hy het hom gedien met sy hele hart, maar weens die ongeloof en ongehoorsaamheid van ander, moes hy 45 jaar wag vir die vervulling van God se belofte. Maar hy het volhard, hy en van daardie 45 jaar of 85, toe die loon uitgedeel word, roep hy Josua nader en sê, het jy vergeet van my? Het jy van hierdie Kenasiet vergeet, die Here het 'n belofte gemaak, het gesê, die grondgebied van Hebron waar die reuse, die bergagtige heuwels is, daai grond was 45 jaar terug aan my beloof, gee wat God vir my gegee het, ek het getrou gebly. Hy het vertroue in God se tydsberekening gehad. Ja, soms vat die Here ons op 45 jaar draai, omdat hy weet ons is nie reg nie. Vertrou God se tydsberekening, leef met volharding, God weet wat hy doen, amen. Die tweede plek, alright, die vraag wat by my opkom, nadat ek hierdie wonderlike eenskap gelees het, en ek skiet ver te kort, is wat het veroorsaak dat Kaleb so anders was? Wat het gebeur? Ek meen net, het hulle die ou met touwe in die hemel uit laat sak? Ek wonder, nee, was hy iemand wat oor bonatuurlijke vermoëns beskik het? Ja, die Bybel sê niks daarvan nie, ek twyfel, om die waarheid te sê, dit is ons hoor waar Kaleb vandaan kom, dan is die teendeel eintlik waar, dan moes die ander 10 wat in ongeloof verval het, was die verwagting eintlik dat hulle die eienskappe van Kaleb mis hee, want Kaleb was nie 'n Israeliet gewees nie, hy was nie 'n volbloed Israeliet gewees nie, al die ander was volbloed Israeliete gewees, Kaleb was, sê die skrif vir ons, was van Kenasitiese afkomst gewees, hy was nie volbloed Jood gewees nie, die Kenasiete, saam met die Kanaaniete en die Edomiete, hulle was reeds in Kanaan gewees, ten tyde van Israelse aankoms daar, en daardie volkere het geïntegreer geraak in die stamme van Israel, die 12 stamme van Israel, en daarom sê die Bybel vir ons in nummer 32:12, dat hy was van Kenasitiese afkomst gewees, sy pa was 'n Kenasiet gewees, en hulle was geïntegreer in die stam van Juda. So, van die 12 verspieders, was hy die enigste ou gewees,
wat eintlik bo alle verwagtinge 'n getroue volgeling van God geword het, waar dit eintlik die verwagting was dat die Israeliete wat volbloed Jode was, dit moes wees, want hulle het God geken. Hulle het die stories om die kampvuur gehoor. Hulle het elke vrydag aand as oupa sy valstande in het of uit het hulle gehoor van alles wat God gedoen het, die wonderlike werke van God en die wonderwerke. Hulle moes in sy posisie gewees het, maar hulle was nie. Kaleb was, en ek dink dis wat die rol gespeel het in sy lewe, waarom hy so 'n getroue volgeling van God geword het, omdat hy geweet het, en diep bewus was van die voorreg, ons het vanmorgen daarvan gepraat, van wat het beteken vir 'n Kenasiet, om deel van die verbond van Israel te kon wees. Die Bybel sê vir ons in die Efesiërs, ons ken die tekst, dat hierdie ouens, daarom het oude dele wat vroeër heidene in die vlees was, hy praat van die heidene nasies, allemaal wat buiten die overbond van Israel gestaan het, hy sê, onbesnedenis genoem, dier die sogenaamde besnedenis in die vlees, met handen virig, luister vers 12, en dat julle in die tyd sonder Christus was, vervreemd van die burgerskap van Israel, vreemdelinge ten aansien van die verbonde, sonder hoop en sonder God in die wereld, hy het groot geword met die verstaan, dat sy pa en sy oupa het om vertel het, en sê vir hom, luister hier so, daai Hebreërs is die volk van God, daar is 'n verbond met hulle gesluit, hulle het speciale voorregte wat hulle geniet, maar ons klomp honde, ja, Kaleb se naam, beteken hond, ons Kenasiete, ons is vervreemd, verwyderd van die beloftes van God, sonder hoop in hierdie wêreld, en toe hulle geïntegreer word in die stam van Juda, waaruit Jesus Christus uiteindelik in die volheid van die tyd gebore is. Toe breek iets deur in sy hart en sy besef, wat 'n voorreg dit is om deel te wees van die verbond van God. Wat beteken dit om werklike kind van God te wees? En net soos dit in ons lewens, luister hier vanmôre, dis eers wanneer ons besef hoe bevoorregd ons is om deel te hê aan hierdie genade waarin ons vandag staan. Dis dan wat die mens se gees verander. Dis dan wanneer jy 'n ander gees ontdek. Wanneer ek besef daar is niks wat ek kon doen om hierdie kindskap te verdien nie, maar deur genade is ek gered. En nou, as kind van God, is ek erfgenaam. Dis by die besef en herinnering hieraan, hierdie besef en waardering, wat my dan dring om anders te leef. En terecht sê Paulus, Petrus, in 2 Petrus 1, hy sê dat wanneer mense wat deel geword het van hierdie verbond in Christus Jesus, dan nie leef, soos mense wat 'n diepe bewussyn en 'n besef van hierdie genade het nie, hy sê, hoor wat sê hy daar, hy sê, wanneer mense, wat sê dit hulle kinders van hier is, maar voortgaan om te leef in die gees van die wêreld, dan is hulle blind en kortsigtig, omdat hulle die reiniging van hulle vorige sondes vergeet het. Is dit vergeet wat Jesus vir ons gedoen het? Is dit vergeet hoe groot die genade is wat binne ons staan? En ons begin dinge somme vanselfsprekend aanvaar, ons dink nie meer na oor die omvang en die wonder van hierdie genade nie, en wat het Jesus gekos het om my los te koop van sonde, en my oor te bring in die koninkryk van sy lig. Ek en jy was verlore, sonder hoop, sonder God in hierdie wêreld, maar hy het genade aan my bewys. Laat my dink aan Lukas 7, die vrou wat by die voete van Jesus gevind was. Jy weet, wanneer ons groei in ons besef en verstaan van wat Jesus vir ons gedoen het aan die kruis, ons word oorweldig deur hierdie genade werk en genade daad wat ek nie kon verdien het nie. Gebeur daar iets in my gees verander, ek begin anders leef. Jy sien wat liefde roep na liefde. Daarom sê in Johannes, hy sê, ons het om die lief, omdat ons om so lief het, omdat ons so goed is nie, ons het om lief, omdat hy ons eerste lief gehad het. Ek dink aan Lukas 7, die sondares wat by die voete van Jesus kom sit het, sy het op alabaster vlees gehad met kostbare nardesalf, 'n parfum, wat in die Midde-Ooste ontsaglik duur was. Die skrif sê, dat die waarde van die nardesalf, wat sy oor die voete van Jesus uitgegooi het, was 300 denarii. Dis gelyk staan aan 'n jaar se salaris. Dink 'n bietjie jou jaar se salaris. Sy het alles wat sy gehad het, sy gebring. En sy het by die voete van Jesus uitgekeer. Sy het gehuil en sy voete gewas en afgedroog met haar hare. En
Die ou fariseërs wat daar gestaan het, die godsdienstiges het gesê, "Man, wat maak sy? Ons kan hierdie geld vat en ons kan dit vir die armes gee." Vroom en godsdienstig. En Jesus sien wat in hulle harte is. En hy sê vir hulle die volgende in vers 47, hy sê, "Daarom sê ek vir haar, vir jou, haar sondes wat baie is, is vergewe. Want sy het baie lief gehad, maar hy vir wie weinig vergewe is, het weinig lief." As ons vergeet wat God vir ons in die kruis gedoen het, dan kwyn my liefde en my toewyding vir die Here. En daarom sê Paulus met ons so dikwels as wat ons kan aansit aan die tafel van die Here. En die elemente aanskou in die gebreekte liggaam van Jesus en sy kosbare bloed wat gevloei het vir my lewe. Ek het dit nie verdien nie. Maar uit genade het hy dit vir my gegee. Ja, die ander verspieders het nie daardie verwonderde openbaring gehad nie. Hulle het hulle posisie in as verbondskinders as vanselfsprekend aanvaar, nê, soos baie Christene ook vandag redeneer. Groot geword in 'n Christelike huis, groot geword in 'n Christelike land. Ons is kerk toe gesleep van kleins af. Weet jy of jy ook was nie? Ingeseën, ingedeen, ingedaai, ons is in alles ingelê. Hulle mag net 'n deksel op die konsol bottel gesit het. Maar gedink of eens my agtergrond en my lewensplasing ek maar outomatiese kind van die Here was, maar nooit 'n persoonlike verhouding met Jesus Christus gehad nie. En toe die storms kom en die branders breek, sê Matteus 7 wat het gebeur, die huis het nie bly staan nie, want die fondament was nie op die rots. En dis wat met die verspieders gebeur het. Kusie lewe gehad, van wie hulle plasing as Israeliete, nooit waarlike verhouding met God gehad nie. Maar die Kenasiet wat besef het wat dit beteken om deel van 'n verbond te word waarvan hy nooit deel was nie, het met liefde en toewyding gereageer. 'N ander gees was in hom gewees. Ek herhaal die New International Version. Hoor wat sê hy: "But because my servant Caleb has a different spirit and follows me wholeheartedly, he remained loyal to me." Ja, omdat hy die Here wholeheartedly gevolg het, Caleb se verhouding met die Here was nie net hoorsê of 'n stuk teoretiese kennis nie, maar 'n diep persoonlike en praktiese verhouding met God. Luister hier vanmôre, broers en susters, ek vra as weer vir jou vanmôre die vraag: was Caleb iets besonders gewees? Het die Here hom 'n tou uit die hemel uit laat sak of het engel vlerke gehad? Nee, Caleb het as 'n slaaf in Egipte groot geword. Maar hy het verstaan wie die groot God was en die genade wat hom deel geword het in sy lewe. Ek maak klaar my derde gedagte. Wat was die resultaat van Caleb se toewyding aan God gewees? Wat was die resultaat? Wel, vinnig, drie dinge. Eerste plek sien ons daar dat omdat Caleb 'n ander gees gehad het en omdat hy volhard het om die Here te volg, het Caleb se gees God se guns getrek. Caleb se gees het God se guns getrek. Nou, interessante ding van hierdie woord guns in die Bybel, die woord charis, hy word in die Grieks met 'n X aangedui, die eerste letter daarvan, is, en ek het die definisie daar vir jou gesit, as omskrywing daarvan, kyk 'n bietjie na wat is die definisie van die guns van die Here. Gaan net my een terug, Joe, asseblief. Daar sê, wat is die guns van God? Die guns van die Here is sy onverdiende goedhartigheid, sy onverdiende goedhartigheid en seën wat hy vryelik aan mense gee, wat dikwels manifesteer as beskerming, as voorsiening en bevordering in hulle lewens. Dit is die tastbare bewys van God se liefde en goedkeuring wat iemand onderskei en bemagtig om God se wil te vervul, ongeag hoe verdienste of omstandighede. Nou, as ek dit vir jou sê vanmôre, rond die guns van die Here, dan is daar dadelik sommer in my kop 'n tweestryd, want aan die een kant sê ons dat die guns van die Here kan nie verdien word nie. Is ek reg as ek dit sê? Charis, die genadegawe van God, alles wat ons het, gawe van die Here. Die woord dui dit vir ons baie duidelik aan. Maar hier is wat ek in die skrif optel en veral uit die lewe van Caleb uit. Alhoewel God se guns onverdiend is en nie verdien kan word nie, sien ons deur die lewens van verskeie Bybelkarakters, regdeur, ek het moeite gedoen, glo my, om te gaan soek na die verskillende Bybelkarakters, manne en vroue wat saam met God gewandel het.
En wanneer ons hulle lewens bestudeer, dan sien ons dat daar tog sekere eienskappe en karaktertrekke in hulle lewens was wat hulle in 'n posisie van ontvanklikheid vir God se guns geplaas het. En wanneer ons dit van nader bestudeer, dan sien ons dat hierdie eienskappe wys deurgaans op hierdie saak. Dit dui op 'n hart van 'n mens wat op God gerig is, wat die weg vir God se guns na ons lewens oopmaak. Regdeur. Ek het seker omtrent, hoeveel is daar? 7 ouens se lewens gaan bestudeer. En as ons dink aan Noag, julle kan sien daar op die bord, Noag het in 'n korrupte en 'n goddelose wêreld geleef. Ons leef in 'n korrupte en 'n goddelose wêreld vandag. Maar wat het Noag gedoen? Noag het 'n lewe van regverdigheid geleef, gehoorsaamheid en vroomheid, heiligmaking. Hy het die Here gedien. Hy het nie toegelaat dat die stroom van die wêreld, dit wat aanvaarbaar is vandag, algemeen aanvaarbaar geword het. Selfs in Christene se lewens. Die norm van sy lewe word nie. Noag word 'n godvreesende en 'n vrome man genoem. Hy het guns by die Here gevind. Hy het homself geposisioneer. Hy het dit nie verdien nie. Hy het in 'n verhouding met God gestaan en omdat hy in 'n soekende, groeiende verhouding met God gestaan het, het die Here sy guns oor sy lewe uitgegiet. Hy het guns geniet, bonatuurlik, dit het hom onderskei van die mense van sy dag. Ons sien dit in Noag se lewe, ons kyk verder, ons sien Abraham. Ek het iets oor hom gesê, oor sy geloof en gehoorsaamheid, sy groeiende vertroue in die Here, sy volharding oor dekades heen gewag op die vervulling van God se beloftes, maar hy het nooit sy geloof verloor nie. En selfs as ons dink aan wat gebeur het met Ismael, het was nie omdat hy in ongeloof verval het nie. God het nooit gesê van die begin af dat Isak uit die lendene van, het sou uit Abraham se lendene uitkom, maar dat Sarah hierdie vrou sou wees nie. Dit was eers later wat hulle besef het, nadat Ismael gebore was, dat God se plan was dat het deur Sarah hier sou kom. Maar het nie in ongeloof verval nie. Dit was 'n groeiende geloof en 'n vertroue in God wat uiteindelik gekulmineer het in iets wat diep en betekenisvol was. Josef, getrouheid en integriteit. Integriteit is 'n woord wat die Here die afgelope tyd dikwels na my toe gebring het en waaroor ek wil praat. Wat ontbreek? Wat veronderstel is om eintlik die prototipe te wees? Kinders van God se lewens, die wyse waarop ons omgaan met die wêreld daar buite. Waar, soos die besigheidsmanne sê in Engels, sê dog eats dog, het jy al gehoor, hulle praat daarvan, nê? Waar mense een stel reëls het daar buite en ander stel reëls aan hierdie kant. Ja, dis net besigheid, dis maar hoe ons maak met mekaar, nê? Maar dis ontneem van alle integriteit. Josef het integriteit gehad en hy was getrou geweest, getrou in klein dinge. Josef was vergewensgesind geweest. Moses, nederig, sagmoedig, gehoorsaam aan die Here. Dawid het hart vir God gehad en het 'n berouvolle hart gehad. Hy het nie net homself beroep op die genade van God nie. Wat mense so maklik doen om te sê, ag man, is nie so erg nie. Want ons staan binne die genade. En dit is so, ons staan binne die genade. Dis waar. Maar daar's ook heel wat dele in die Bybel wat vir ons sê, dat as ons dan weet wat reg is om te doen, en ons hou aan om die verkeerde ding te doen, dan is ons eintlik besig om bietjie vir bietjie die bloed van Jesus Christus te vertrap. Ons ag hierdie genade wat ons bewys is dan eintlik goedkoop, want daai genade is nie bedoel om vir ons 'n dekmantel te wees sodat ons kan lewe soos wat ons wil nie, maar dis 'n bekragtiging van God, liefde bekragtig, genade bekragtig my om te sê, Here, wel as U so genadig aan my kon wees, dan kan ek nie anders as om te reageer met 'n lewe van toewyding, van heiligmaking, van liefde teenoor die Here en teenoor my medemens nie.
Ons sien dit in Dawid se lewe, hy het berou gehad. Dis een ding om sonde te doen. En ons almal gaan sondig doen tot die dag wat die Here ons kom haal. Make no mistake. Maar is 'n ander ding as iemand sê, "Ag nee, wat ek beroep myself op die genade." Beroep jy op die genade, maar terselfdertyd kom na God toe met 'n berouvolle hart en sê, "Here, ek kom met berou, was my met hisop, Here, reinig my van hierdie ongeregtigheid. Herstel my hart weer die vrede wat brand, wanneer ek weet ek is sondevry." Daar's 'n groot verskil. En God het dit gesien in hulle lewens. En God het aan hulle guns gegee. Esther, sy was 'n vrou wat moed gehad het. Esther het haar eie lewe in gevaar gestel deur voor die koning te verskyn, sonder dat sy eers ontbied was. En die woord van die Here sê in Esther 2 vers 17, en die koning het vir Esther liewer gehad as vir al die ander vroue, en sy het guns en goedertierendheid in sy oë gevind. Sy was onselfsugtig en seker die prototipe van, is natuurlik Maria, die moeder van Jesus, nederig. Sy het guns gevind in die oë van die Here, want toe die engel daar toe kom en sê, jy's 'n maagd, maar jy gaan die verlosser, die saligmaker, gaan uit jou gebore word, bevrug deur die Heilige Gees, het sy gesê, dis goed Here, maak dan met my soos wat u wil. Ek is oorgegee aan u. My lewe is nie my eie nie. En omdat God die hart ken, gesien het, het God guns aan haar bewys, die grootste guns van alle vroue in die hele Bybel. En uiteindelik, die laaste, sien ons, het Kaleb toegang tot die beloofde land verkry. Hy het Hebron as grondgebied ontvang. Toe hy in die grondgebied inkom, het hy oorwinning oor die Amalekiete behaal, ag die Anakiete behaal. En die woord van die Here sê vir ons dat hy 'n standvastige en 'n vol lewe gelei het, selfs in hoë ouderdom. Is my te goed dat toe Josua, toe hulle nou kom om die beloftes, toe dit nou moet uitkeer en elke ou sy grond moet kry. Toe staan Kaleb nader en hy sê vir Josua, hoor hierso, waar's die deel wat aan my beloof is? En ek weet nie wat presies die woorde was wat gewissel daarin, maar op een of ander stadium sê Kaleb vir Josua, ons lees daarvan daarin in die boek van Josua, toe sê hy vir hom, hoor hierso, net vir ingeval jy gewonder het, ek is dalk 85, maar ek het nog steeds dieselfde krag en ek het nog steeds dieselfde toewyding aan die Here as wat ek gehad het toe ek 40 jaar oud was en die belofte ontvang het. Broers en susters, as ek en jy wandel met die Here, as voorbeelde in ons eie midde, mense wat ek ken, wat hulle hele lewe lank in toewyding aan die Here geleef het, dit was nie volmaak gewees nie, beteken dit dat ons nooit foute gaan maak nie, nee. Maar dit spreek van iemand met 'n hart wat sê, Here, midde van my swakhede, midde van my tekortkominge, ek wil u dien. En Heer, ek is bereid dat u korreksie aanbring in my lewe. Ja, ek het geval, as jy die lyn of die saadlyn van Kaleb bestudeer, die stam van Juda waar het Christus uiteindelik gebore is, daai studie het ek gedoen, en gaan kyk na watter mense in daardie lyn verskriklik geval het, sal jy die allervreeslikste sondes vind. Maar wanneer iemand midde van sy sonde sy knie gebuig het voor die Here. Gesê, Here, I have done you wrong. En ek vra vergeef van my. Here, ek sukkel, maar ek wil probeer. O, Here, sukkel ek alweer, maar Here, ek gaan weer probeer. Dis 'n hart, dis 'n gees wat God se aandag trek. En dis iemand aan wie die Here guns bewys. Kind van God is nooit te laat om te draai en te verander nie. En uiteindelik, die laaste wat ons sien in die lewe van Kaleb, sê die woord van die Here dat Kaleb het nie net die belofte besit geneem nie, maar sy nageslag het die land Hebron geërf. En daar was 'n blywende nalatenskap vir sy familie en sy nageslag. Mag die Here, as die Here vertoef om te kom, mag dit so wees dat almal van ons 'n legacy sal hê. Dat wanneer ons tydelik met die ewige verwissel het en ons kleinkinders ook eendag om 'n kombuistafel sit en oor ons praat, dat hulle iets sal hê om te sê. Ja, my pa of my oupa was nie 'n perfekte ou gewees nie. But I knew that he loved the Lord. En dis wat Josua, wat Kaleb agtergelaat het, 'n ander gees. En hy het wel hard om die Here te volg. Vandag is die oproep vir ons uit hierdie gedeelte uit, eenvoudig dit, broers en susters, die Here kom. En hy roep ons op om te lewe.
maar die lewe wat Jesus vir ons kom gee het, waarvan hy gesterf het en sy alles homself leeggemaak het voor, was nie 'n lewe van onafhanklikheid, waar ek myself beroep op die genade van God en 'n onafhanklike lewe wees. Nee, dit was bedoel om 'n lewe te wees van intieme verhouding met hom. Want jy weet, die lewe van God vloei daaruit. Dit vloei uit 'n verhouding met hom. 'N opregte, ope verhouding. Maar ook 'n verhouding waar ek besef dat my lewe behoort aan hom. En ek is met Christus gekruisig. En ek leef nie meer nie. Maar Christus leef in my. En die lewe wat ek nou bedoel is om te leef, is 'n lewe van geloof. Geloof in die Seun van God, sê Paulus, wat my lief gehad het, sy lewe vir my oorgegee het. En niks terughou het vir my nie. Mag ons lewens ook met dieselfde liefde ook reageer. Kom ons sluit die oor en bid ons saam. Halleluja. Vader, wat 'n voorreg om vanoggend uit hierdie verhaal van Caleb ook te kan hoor, hoe ons vandag as 'n gemeente opnuut kom oproep om met 'n ander gees te leef. Ja, Here, net soos wat Caleb 'n lewe van onwrikbare geloof, gehoorsaamheid en moed en God se beloftes geleef het, word ons ook genooi om vanmôre opnuut hierdie houding, hierdie gesindheid, die gesindheid van Christus te leef. Ja, Here, om ons lewens in te rig nie langer to dot fashion our lives according to the patterns of the world, but according to the pattern of Jesus, the kingdom of God. Dis anders as die wêreld. En Here, dis in hierdie andersheid wat die wêreld sal sien en beleef dat ons kinders van God is. Here, gee dat ons hierdie week sal uitgaan en 'n lig sal wees. 'N lig wat skyn in 'n donker wêreld, sout wat nie laf geword het nie, maar wat smaak gee aan 'n gebroke wêreld oral waar ons gaan. Vader, ek is terdee bewus van die feit dat hier baie van ons is wat vanmôre, ek inkluis, wat nog worstel met dinge in ons lewens, wat nog sukkel. Al is dit soms net in die gedagtes. Welke wyse, Here, Vader, ek wil vanmôre sê dankie dat ons nie vanmôre versla hoef te staan voor die troon nie. Maar dat ons kan weet dat in die genade en die liefde van die Here is daar 'n bekragtiging en hoop vanmôre vir elkeen wat vanmôre sukkel met iets. En dis die gebed van my hart, terwyl ons harte oopmaak en oopstel, dat daardie genade ook vanmôre sal deurbreek en ons in die vryheid en die oorwinning van die kruis sal leef tot eer en tot verheerliking van die naam. Kerk, staan gou op jou voete net saam met my, ons is klaar. En nou wil ek jou vra om net vir 'n oomblik, net daar waar jy staan, net in jou eie woorde, jouself net aan die Here te wy. As iets wat vanmôre tot jou hart gespreek het, wat het die Here vir jou gesê? Watter area van lewe het hy aangespreek vanmôre? En op die rig daarvan, wat wil jy vanmôre vir hom sê? Hoe wil jy reageer op dit? Here, ek wil vanmôre reageer met hernieuwde besluit van toewyding aan U. Word verheerlik, is my gebed. In Jesus se naam bid ek dit.